André? Ja, man. Heb je gehoord die skote nou? Ja, hoor. Jere, my kind, sien jy waarvan praat ek altyd? Ek bly vir jou sê, bly die straat uit, maar ek sê dankie vir die Here vir 'n kind soos jy wat hy vir my gegee het, wat luister. Het kon vandag veel anders gewees het, wat dan? True, ja, my ma. Jy, maar ek is nie bekommerd jou nie, maar ek is 'n ma, en jy is myne. So as jy goed is, so jy doelloos 'n kos kan dwaal, herwas en devas, 'n koel kan jou ook per ongeluk tref. True, ja, my ma. Sien jy wat is om by die Here se voete te bly? Ja, Jy moet ek bid, ek gaan nie ophou bid vir jou nie. Because why? Die buitekant die wêreld is woes. Dit maak nie saak wie jy is en wat jy is nie. As jy skool vir gekom het vir dwaalde koel, as jy wil tref, dan tref vir jou. So wees versigtig my kind en bly maar hier onder in die huis. Want die goede kon veel maal miskien na ons toe gedraai het. Of selfs 'n verdwaalde koel my kind. dis waar, ja, man. Ek moet vir die Here sê dankie vir 'n kind wat hy vir my gegee het. Elke keer as ek bid, ek kan nie nog rondom my kyk nie. Daarom sê ek bly weg uit die straat in my kind, wees die Jandre wat ek ken, wat ek groot gemaak het. Ja. Zo, ons. Maar hoe jy nou, lyk hulle met die proposal van hy, man? Hou jy, man, wat bied dan vir ons spanning weer, man? Hoe gemaak dan nou? No, bro. No, die span vat my, bro. My bro, Hou jy. weet Ons vat die span getyd. Ons is al besig op te skarrel bied, man, vir ons spanning. Hoe dink julle nou? Ja, maar nou die ding, my tannie ouens, man. Ek dink aan my tannie, ek het toe met my tannie gepraat. Hou jy. Ons skarrel getyd. Ons skarrel. So enige opportunity wat kom, ons gryp het. Die wiele nog aan het buiten. Ah, ja, ouens. Wat bro, hoe sê jy my, bro? My bro, my ding is, my tannie gaan blind disappointed is as sy moet hoor die bou wat ek nou wil doen. Hou jy, is dat die eerste keer wat jy gaan doen? Gaan nog, is jy nog aan hier nie gedaan? Ja, maar ja, my bro, jy weet nooit, bro. Ja, bro, nee, Jy weet man. my bro, ek geloof nie. Hou jy, wat sê jy Ek getyd? dink jy aan die span in my, bro. Nee, ja, nou, Ek ons sal maar is so. skarrel my bro, ek skarrel om nou iets te doen wat ek weet vir 'n feit gaan my tannie se naam ook in die mat sleep, bro. Hy's nou Nee, ons, nee. Jy moet nie so nie, man. Kijk jy, man, ons vat die span. Nou, hoe sê jy, gaan jy die span vat? Hou jy, ek is lijn nie, ek traan. Jy te convince om die span te vat, ons. Hoe lyk dit? Nee, man, ek kan nooit. ek het so baie om te verloor my bro, like hy is wat ek nou aan ding. Verloor sê, ek is niks om die span te vat nie. Sien nie, ons nie, soos jy sê, ons nie dit, maar my tannie my bro. Nee, ons is vat die span, man. Is maar net van nou, jy sien dan nog zwaar skarrel. We staan amper 2 ure net vir 'n 2 rand, my bro. Ja, hy is nog nie waar my bro, but ja, dan my nog die ding, hoeveel verloor hy? Hoeveel verloor hy, maar Nee, weet jy, ons. Julle is swak op, man, nee. Bro, we doen ons so swak nu, bro. Hawaii. Ja, ons. Ek smaak dan die span vat, my bro. Julle weet dan nou nie eens wat is die span, maar julle hou dan nou al getyd. Nee. Nou waar jy weet eens wat sy jou op jy my bro? Ja, ons is vat met die span is maar net vir nou, my bro. Nee, ja, my bro. Ja, ons is maar net vir nou. Hey, bro, nee, ja, nee, span vat jy my, bro. Sien jy? Nee, is maar ons, man, ek verstaan julle. Was met 'n opportunity vir hoe is ons skarrel dan. Nee, man. Wat praat maar. Nee, is maar. Rudy is die leven niet rensen. Je hebt over bezoedeld die Oh god. Wat sê jy, man? Zo, wat sê? Ek is alright. Dan hoor my van my span, man. So I find you mind of man. Ja, dan hier, man. Waar is jy guys? Weet jy wat jou ons hier? Weet jy wat jou ons hier? Okay, right kykie. So hoe jy aan sak en para sak so. Okay, right. Ja, kykie. Dit is lekker sop en daar en mooi begin. Hy het toch mis goed. Alweer in tyd. Maar iets anders ook nog wat die so. Stoor hy voor vir my. Is reg so. Kyk saam. Ja. So gou. Sien hoe weer. voor jou isjes in de asbak. Denk die man is klein, maar hij staan in rook op dagen. Boetas kan wat klap, kan er wat spelen in die pad. Zet neer die wapens, kom in een strijd, mekaar zijn handen te vat. Moeder zit er wat stap, ze moet kijken werk in zijn zak. En hij is nice, ik weet dat, God gauw straf. Broer, die is die leven niet rensen. Je hebt over bezoedeld die gangster.
straat is onveilig. Ouers hou die kinders in die huis en nie doe het kon sonder invitation. Wat zo doe je, bro? Hou ik je dan zing staan, man, die boze wat is mee, joh? Ik moet voor, die is ook Spanger, die niet. Als het staan uw naam op die grond, hè? Die is overblok, die mee, bro. Ja, zie niet. Veel verder, man. Oh, hoe slim, nee. Ja, voordat ze ook weer komt tijd zijn. Ja. Sama zien, man. Ja, dood, hè. Jere, John Ray. Wanneer ga je nou gaan werk zoeken? Hoe bedoel je, man? Jij kan ons hier van ochtend tot aandje. Ai, wat ik... Nee, is net. Shut up. Ai, maat, like sinds ze zo big. Maar jij kan ons hier zo, wanneer ga je nou gaan werk zoeken? Ah, maar wie er... Nee, man, je kan van je ochtend door je aan toe leren en net zo lezen, zo. Jij gaat zoeken veel werken. Ik is dat niet meer, maar like... So what? Nee, maar like, zo is onnodig. Nee, is het maar onnodig, hè? Je moet opleggen, zo gaan werk zoeken, man. Ik heb toch moe van jou leren en zo. Nee, man, ja, maar like, zo gaan maar gewoon loop, man, is fijn. Ja, is fijn, ga zoveel werkers op voor jou. Je bent zo leeg van ochtend tot avond. Hoi. Hoi, bro, hoi. Wat zeg je, man? Ik is een niet, bro. Ja, mijn bro, ik is nga, maar... Ik zoek in nga niet, man, ja, bro. Tani zou weer op mijn keis mee, bro. Wat klopt dat nou? Ja, braas van spanzoekerij mee, bro, man. Blij leven bij die huis. Ik is net op mijn phone die kant toe. Wat nou, die ding is wat ik eindelijk kom touch, man. Hij wil je van gepraat mee, bro. Ja, maar bro, ik zoek dan reeds mensen, bro. Ik wil zitten mensen, het is Nou, ik is gay nou, mee, bro. Ken je nou nog aan hoe ik kan op mijn kop skill en goed in mee, bro. Ja, dat is geen aan, man. Nou, leuk is hier. Ja, we gaan vandaag zo beginnen, man. Nou, is recht, man. Laat het lekker leuk. Zal goed op een sterk mee, bro. This you? Zo'n draai. Ja, Mr. D. Right. Ja. Kap 7 ouwens, man. Die straat is een veilige buitenkant. De duivel is beluisterd. Ja. Broer, die leven die mensen. Get over bij Soedel, die gangster. De straat is onveilig. Ouders hou die kinders in die huis en niet doe het kon zonder invitation. Broer, die leven die mensen. Get over bij Soedel, die gangster. Wie krijgen we? Dit zijn ze. Dat was amper close, man. Zo stress, hè, bro. Nee, bro, bedoel je me niet stressen, mee, bro. Man, is spijten, man, het dood doen. Al kijk aan, mee, bro. Zo close, mee, bro. Zo close. Ons is was close, hè, bro. Nu, waar wordt dat, ja, mee, bro, man. Hoi, ons is weggekomen, man. Ons is gevierd gaan niet kunnen raken in de jaren, mee, bro. Ja, weer, bro. Dat is waarom ze zijn hier ingesprongen, vieren. Hulle kan niet spelen. Bro, wat dan nou? Wat gebeurt morgen? Wat gebeurt morgen, mee, bro? Als ons nou moet naar de club, ja. Nee, bro, nu waar hoor hij. Nee, bro, ik heb het niet wat alleen bij de is, mee, bro. Ja, hoi, gaf me, bro. Hier, hoe is gaf het, hè. Ze gaan nog laat zo maar wordt op zijn boysje. Vieren. Bro, ja, hij is nou... Bij mij had nog nooit zo van geklopt, mee, bro. Nee, man, cool down, sorry. Cool down. Zo, ja. Cool down, bro. Oh, God! Ja, Yo, gaf. Yo, bro. Iets anders gebeurt, ja, wat is er staan, bro. Het wordt op een schiet, man. Tjo. wat kan dan? Yo, kijk, ik kan een guy daar staan zien. Zien dat hier komt Downs en toen een spat af, je vindt schiet Downs op een man, bro. Kijk je me, bro, hier komt ons busy, guys. Ja, nee? Zie, Ik wil gaan zien. nee, Ik weet waar blij je op. nee. Nou, kijk je, nou, daarmee ja, je nummer gaan correct. Verstaan je? Alsjeblieft, man. Ik wil je nog, ja, maar goed en nog, dan is het correct. Kan je nummer krijgen aan de guys. Krijg je aan de guys een correct, kan je hele nummer, bro. Als je kraak zoekt, je gaat slaan, kraak is zo. Maar je nummer moet correct worden, verstaan je? Jongens moet vallen. Zien? Nee, bro. Nee, ik ga mijn nummer correct, man. Nee, dat is duidelijk. Nee, dat is recht zo, ja. Ja, zie je. Goedemiddag, John Ray, moet niet mijn bloeddruk opstoten. Wat nou? Die mensen die staan allemaal praten van die goed wat je mee bezig is.
goede wat ek mee bezig is. Jy verkoop die goede man. Nee man, my ma man. Hou op stry. Hou op stry. Moenie my stuur in die hel gooi nie, Jondre. Ek is bezig met snaakse goede. Nou wat doen jy? Hoe bedoel my ma? Jy gaan soek nie veel werkie. Mama, toe ek hier by die huis gesit het en niks doen nie, was dit 'n ding. Nou wat ek nie meer reg by die huis is en nou hoor ma nou verkoop goed. Nee, die mense het my gehoor tot by my kom in die huis om te sê of hy sê jy verkoop die goede. Maar glo my vry my kind, glo my. Ja, ma. Kom sal ek nou. Ek gaan vir jou, ek sê vir jou, jy sal nie rus nie. Op elke hoek en draai. Jondre? Ja. Wat kyk jy so aan by die venster uit? Nee, kyk kom klaar wat jy sê, jy gaan verbykom ek moet Ek is nog nie blind, dis van net ons jy so deur die venster kyk. Wat kyk jy so aan die buitekant? Ek sê dan vir my ek moet gaan job met hom Clive, maar hom Clive het gesê. Vir wat wag jy van Clive? Hy het gesê ek moet hom wat wanneer verby gaan kom, ek moet 'n job gaan doen met hom. Hoor jy so Jondre? Moenie my bloeddruk opstoot nie. Jondre, die mense kom praat hier van die goede wat jy verkoop. Hy my maak sê dan vir my maak wag vir hom Clive vir die job wat ek moet saam met hom gaan doen. Wanneer? Hy het gesê ek moet hom wat as hy verbykom. As die eerste hoor wat ek hoor. Hy het dan maar gesê maar so vas met die goede wat die mense sê. Moenie my vertel van ek is vas nie. Die mense sal nie kom nie van my maak sê vir jou dit. Hy my mama, hoe kan jy so ry maar wat? Ek sê vir jou. As jy my ma so ry. Om Clive van nou kom.